Goeiedag, welkom bij de wekelijkse oordenking. Ons kyk na Jesus' woord en ons gaan aan in Johannes 14. Vers 16 sê, ek sal met die Vader praat, hy sal vir julle speciale helper stuur. Hierdie helper ken net een pad en dit is die pad van die waarheid. Hoe lekker is dit nie om so veel gerustheid te hê en sê, daar is net een pad en dit is die pad van die waarheid. En Jesus kom en hy sê, maar ek sal vir julle helper stuur. Ek sal self met die Vader gaan praat, dat julle nie hierdie alleen hoef te doen nie. En hierdie moet vandag vir my en jou soveel gerustheid gee. Dat Jesus ons so lief gehad en besef het, hoorie, maar ons gaan nie hierdie pad alleen kan stap nie. En hy gaan die helper stuur, hy gaan die Heilige Gees stuur. En dan kan ons sekerheid weet, die pad wat ons gaan stap is die ware pad. En dis wat ons allemaal toch wil hê. Wel, dis die antwoord wat ons altyd in kerk sê, is ek wil net die waarheid hê. Oeh nee, ek wil net die waarheid hê. En die hof sê mense, ek wil net die waarheid hê. En Jesus sê, ek geef julle die Heilige Gees. En as julle hom volg en saam met hom en luister dit wat hy sê, dan gaan jy die waarheid beleef en ervaar. So ek wil jou vandag vra, uit hoeveel waarheid leef jy? Hoeveel keer in jou gebede vra jy vir God en vra vir die Heilige Gees, wys my die pad wat ek moet stap? Want sien, so baie keer probeer ons op ons eie. Ons probeer ons eie pad uitkerf, ons eie pad lê. Ons kies die paadjies wat ons gaan en dan wonder ons, hoekom het partykeer nie by die waarheid draai nie. So vandag wil jy nie opnuut weer begin en wanneer jy bid, net weer die Heilige Gees innooi in jou lewe en in jou gesprekke en in jou gedagtes en in besluite nie en sê, Heilige Gees, lei u my in die waarheid, laat ek weet wat ek moet doen en dat dit doen ter wille van God en soos God se wil dit wil hê. Kom ons bid saam. Jesus, dankie dat u aan ons dink en aan ons gedink het en die Vader gevra het vir die Heilige Gees, 'n helper, iemand wat by ons is en hierdie pad saam met ons kan stap. En vir mense wat nie in kerk groot geword het nie, wat vandag miskien vir die eerste keer hierna luister, klink het vreemd. Maar al verstaan ons het nie, moet ons net weet, hierdie is goeie nuus. Dat ons 'n helper het, dat die Heilige Gees elke dag by ons is en ons wil lei en ons moet net meer bewus raak van sy stem en van God se stem en dit wat hulle vir ons sê, want waarin hulle ons lei, sal altyd na die waarheid gaan. Dankie dat ons hierdie kan weet en mag ons in ons gebede, ons denke, ons gedagtes, ons besluitneming, hoe ons met ons finansies werk en by die werk werk en met ons familie en vriende omgaan, mag het altyd op u pad wees, die pad van die waarheid. Ek dank u vir hierdie waarheid wat u vandag vir ons kom leer, dat die Heilige Gees by ons is. Ek dank u in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het en ek hoop jy het 'n wonderlike dag met hierdie wete dat jy nie alleen is nie. Die Heilige Gees is by jou. Tot ziens. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.